Yes, boys and girls. Okay, ons is lekker hier op Southport vandag. Ons sit nie op die strand nie, want die wind waai na die kakspad. Hy laat loop. Wat hulle gesê, 29 knope. Ja, kyk hoe lekker waai die sproei van die golwe af. Okay, luister, ons was gister by Hibberdene, ou Toby Geyser van Ermelo, Toby Toyota het ons gevra om te gaan kyk na Hibberdene, hoe lyk dit daar? So laat weet julle ook vir ons watse plekke wil julle graag sien hier langs die suidkus wat julle nostalgie oor het en julle kinderdae by waar laas was of lanklaas jare terug was. Julle wil graag sien hoe lyk dit nou. Dan laat weet julle ons in die comments op YouTube, Facebook en TikTok en dan sal ons gaan kyk en vir julle 'n videoetjie vat hoe lyk die plekkie nou sodat jy kan sien. En as jy wil hê toekomstig kom vakansie hou hier, laat weet ons ook watter plekke wil jy gaan, dan kan ons vir jou sê wat gaan daar aan. Daar's hy. Ja, lekker Dinsdag hier van die strand af.